Hierdie begin van het program, altyd een gedeelte uit die Ou Testament. Vanmiddag twee gedeeltes, eerste 1 Konings hoofstuk 20 vers 35. 'N profeet kondig Agab se vonnis aan. 'N profeet het in opdrag van die Here vir 'n vriend gesê, slaan my tog. Maar hy het geweier om hom te slaan. Toe sê die profeet vir hom, jy was ongehoorsaam in die opdrag van die Here en daarom sal die leeu jou verskeer wanneer jy van my af weggaan. Toe hy van hom weggegaan het, het die leeu op hom afgekom en hom verskeer. Die profeet kry toe iemand anders en sê, slaan my tog. Hy het die profeet geslaan, hy het homself stikkend geslaan. Die profeet het die koning by die pad gaan staan en inwag. Die profeet was onherkenbaar, hy het 'n verband oor sy oë gehad. Toe die koning daar langs kom, het hy na die koning geroep en gesê, ek het oorlog toe gegaan, daar het iemand, 'n man, na my toe gebring en gesê, pas hierdie man op, as hy ontsnap, kom jy in sy plek, of anders moet jy 34 kilogram silwer betaal. Maar ek was met die ander dinge besig en toe kyk, is hy nie meer daar nie. Die koning van Israel sê toe vir hom, jy het jou eie vonnis geveil. Die profeet het die verband van sy oë afgeruk, so die koning van Israel kon sien dat hy 'n profeet is. Hy sê toe vir die koning, so sê die Here, omdat jy die man wie se lewe ek geëis het, vry laat weggaan het, sal jou lewe in die plek van sy lewe kom, en jou volk in die plek van sy volk. Toe die koning van Israel bedruk en kwaad huis toe vertrek en in Samaria aangekom. Die profeet het 'n opdrag van die Here, moet hy 'n opdrag uitvoer. Hy moes vir die koning 'n boodskap gaan gee. Nie net 'n boodskap in woorde nie, maar ook in dade. Hy moet vir hom duidelik sê wat dit beteken om ongehoorsaam aan die Here te wees. Koning Agab het nie gedoen wat die Here gesê het nie en het nie die koning van die vyand doodgemaak nie. En toe kom hierdie profeet en hy sê vir sy vriend, slaan my hart so dat ek onherkenbaar is, want ek het 'n taak om te vervul. Maar die vriend wou nie, want is sy vriend. En dan kom 'n baie kras oordeel en die profeet sê vir hom, as jy vanaf weggaan, sal die leeu jou verskeer. Jo, ons kan dink dit is uiters kras. En dan gaan hy na iemand anders toe, wat hy waarschijnlijk minder goed ken, en sê, slaan my. En die man slaan om jy, ja, hy slaan homself stikkend. En die man het eindelijk gedoen, wat die profeet, wat die Here hom beveel het. En hy bly lewe. Partykeer is die opdragte van die Here vir ons baie onherkenbaar, moeilik of nie duidelik nie. En toch, die man wat die profeet selfs stikkend geslaan het, het sy lewe gered. Want juist daardeur kon hy by die koning kom, die boodskap aflewer, die wil van die Here doen. Terwyl die man wat so goed en liefdevol opgetree het, en hom nie wil slaan nie, omdat hy sy vriend was, deur die leeu verskeer is. Kom ons kyk met oop oë wat die Here vir ons sê, partykeer is die opdragte anderster as wat ons dink. Helemaal anders dan van karakter en geaardheid. Het dit al met jou gebeur? Ja, laat ons weet, hoe beleef jy dit in die lewe? En as jy dit gedoen het, wat het toe gebeur? En as jy ongehoorsaam was, wat was die gevolg daarvan? Hierdie gedeelte uit 1 Konings hoofstuk 20 vanaf vers 35 tot by die einde van die hoofstuk vers 43.